Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons weeklikse ritme oefening. En hierdie week se oefening wil ek begin met 'n skrifvers wat vir jou gaan inlei die oefening wat jy doen. Dis Efesiërs 4:32. Hy sê: "Wees goedgesind en hartlik teenoor mekaar en vergewe mekaar soos God julle ook in Christus vergewe het." Ek dink as jy hierdie versie gaan vat en hom opbreek in die opdragte sal hy die volgende sê: "Wees goedgesind, wees hartlik, wees iemand wat vergewe, soos Christus jou vergewe het." So iets van die woordjie wees. Wees beteken, wie is ek? Wat doen ek? Gaan word 'n mens wat dit doen. Wees hartlik, wees goedgesind. Nou, dit het my laat denk aan, wat is die woordjie wees wat God teenoor my doen? God is teenoor my goedgesind. God is teenoor my hartlik. God is hierdie woordjie wees dit. Hy doen dit. So die oefening vir die week is, wat doen God alles aan jou? Of wat doen God alles vir jou? Hy vergewe jou, hy stap 'n pad saam met jou, hy is lief vir jou, hy is daar vir jou, al hierdie wees versies. En dan, as jy klaar gaan neerskryf het alles wat God aan jou doen, dan is hierdie laaste woorde, doen dit soos Christus dit vir jou doen, moet jy vir jou naaste doen. Dan gaan skryf jy langsaan, hoe kan jy vir jou naaste iemand wees? Iemand wees wat het doen. Nie net dink of praat of, wat gaan jy hierdie week doen? So eers moet jy kyk, wat doen Christus vir jou? En dan moet jy gaan beplan, hoe kan jy Christus vir jou naaste wees? So kom ons gaan speel met hierdie weeswoordjie. Wat is Christus vir jou en my? En hoe kan ons dit wees vir ons naaste? Maak 'n lysie, kyk wat kan jy doen, en dan gaan wees jy Christus. Goed gaan, sien jou weer.